Nou as jy wil weet hoe het ons hier gekom, right check, kyk hierso. Braaibroodjies for days. Natuurlik drie verskillende braaibroodjies van biltong, pineapple, camembert, mozzarella kaas, you name it. Die gat tyd. Episode 6, vat jou vurk, kom ons maak hom. Alles wat hy gesê het. Hierdie episode word met trots geborg deur Castello Gigs. Connect, earn, save. My matie. Sê maar dan, Lekker jy. Jackie Grant, waar wat jy ry? My chom, alles te danke MMU. MMU landwyd. Maar kom ons klim, laat ek dit gou uitklim. Asseblief, kom. Ek draai nog hier soos hierdie ding is soos hy is soos AI, papa. Hy is soos AI. Ek's bang ek klim uit en hy ry self. Hy's nog aan. Ag. Nee, kom nou. Ek kom my vriend, kom maar. Kom gaan. Hoe sit ek? Hy sal homself afsit. Nou Gerard, hier kuier ons nou lekker hier by jou huis hier in die Val Marina. Baie lekker. Baie nice. Weer is so bietjie donker vandag buite. Jy sien hy het sy eie ekosistem hier binne. Heeltemal. Elke dag reën, sneeu en wind waai. En nou is jy ook hier. So dis Nou 'n storm. Dis 'n storm. Nou gaan ons hom lekker kook. So ons het gegaan met 'n lekker braaibroodjie, maar ons wil nie regtig die ou tradisionele braaibroodjie maak nie. Kom Ja. ons maak 'n bietjie iets anderste wat 'n bietjie nuuter is. Maar my vrou is die braai koningin, die braaibroodjie koningin. So O, okay. ons moet nou Seker maar ons step weet up, wat ons step up. ons moet Ja. beter as dit. So, kom ons begin hom. Ek het gedink 'n lekker cream cheese en biltong braaibroodjie. Dis 'n nuwe Een aanslag. van hulle. Dis 'n nuwe aanslag. Dis iets wat ek nog self nie voorheen gedoen het. Ons doen hom op die show vir die eerste keer. Okay. So ons hom saam proe ook en dan is daar nog Goed. twee ander. So kom ons gaan. So heel eerste, ons het broodjies, Ja. botter, biltongpoeier werk beter want as jy 'n stuk biltong moet trek, ek het net biltongpoeier. Mm. Ek like it. Cream cheese, plain, lekker rooi uitjies, 'n lekker fucking fantasties garlic. Dan gaan hy. Vir 6 jaar al vra ek hoekom is dit rooi eie? Dis pers. Dis pers. Dis pers. Hoekom I is dit still rooi? don't know. Ek het op What? een van die episodes ook gesê, hoekom pers? Verander dit net na pers asseblief. Dis pers. Vir my sanity. Mense, dis pers, dis nie rooi nie. Alright. En dan 'n lekker. So, hierdie is baie vinnig en dis wat jy soek by 'n braai. Dis natuurlik 'n bak En bak. en ons gaan hom sommer saamvat. So, So meng ons die biltong en die alles cream nou net cheese. saam meng. Okay, wow. Dis wat lekker is. Right. Dan gaan ons hom so smeer soos 'n hoe kan ek sê 'n spread Okay. en dan gaan hy op. Nice. Ek En like dan daai gaan idee. hy. Kap vir my daai bak daarso. Kom op, En wat dan doen ons? Cream Kom ons cheese. gaan cream cheese eers. Alright. Cream cheese. Baie lekker. Roomkaas. Kap ek 'n biltongkie. En dan moet ek net sê mense, vir hierdie episode Eland Slaghuis in Sasolburg en natuurlik vir ons al die goedjies geborg vandag. Lekker biltongkie, cream cheese en goedjies so gemaak 'n draai in Sasolburg Ek dink vir die lekker dinge. een gaan ons seker nou nie alles meng, nie, net so 'n bietjie, né? Ja, ek dink want dit is net vir een. Ons gaan nou vir die show maar net een broodjie. As jy by die huis obviously lekker, dan gaan jy mal met 'n cream Alright. cheese. Dan En dan kap ons 'n biltongkie. kan hom gebruik om te smeer. Ek gaan net 'n anders kan om te meng daar pel. Dan kan ons hom ja. Dis 'n groot bak vir klein bietjie. Okay, dan kap ons so Groot bak vir twee groot manne. Daar gaan hy. Nou, dan gaan Ek gaan sommer so op gevoel hier gaan. Wat dink jy? Daar Ek gaan like hy. it. Groot bak klein. Ek weet nie of ons gaan Twee sukkel vurke hou maar vas, twee vurke. en dan Ons eers terwyl Mense moet ons nie oordeel nie, dis ons eerste keer wat ons hom nou doen. So Ja, ons leer soos ons gaan, ons improvise. So ek like dat jy hom wil saam inmeng. Gaan ons Ja. die eie ook inmeng. ons gaan eie ook inmeng. Okay, good. So ek weet nie wat gaan So, lekker gooi maar, werk as gooi. 'n ja, seker maar nou. So ek gaan nie te veel Ja, eie net so, net so, ja, net so, net so. Nie te veel eie nie, Okay. want anders overpower hy die biltong. So kom ons kyk. Ons moet nou nog lekker sweet chili en garlic Okay. mayo. En ek dink hy mag hom lekker deur begin laat hy so creamy raak word. So gaan ek gooi. So kap hom Gooi jy jou fucking lekker sweet fantasties. chili. Daai is genoeg. en natuurlik 'n lekker garlic mayo. En ek ken hom, ek En gebruik hom O, baie. is dit? Ja. Lekker. Nee, dis great, dis great. Jy kan check al die lekker garlic stukkies daar. Ek wil hom nie te souserig maak nie want ek is bang dan loop hy half En die af. broodjie raak pap dan Ja, natuurlik pap ja. en So goed, so. Kom ek sit daai daar. En nou moet sommer basically net ingeroer kry. So terwyl jy daar aangaan en sukkel om hom gemeng te kry, maar ons gaan hom lekker smeer, so ek dink dit maak daar nie 'n groot verskil nie. dit ruik ongelooflik hoor. Hy doen. Wow. Hy doen. Ek gaan so lank hierso smeer. Wel ek dink dis dit wat ek Ek hierso. dink daai as jy reg lyk is, ja. vir my great. So Gerard, hier is nou een seker een van die belangrikste vrae vir 'n braaibroodjie. Botter binne of buite? Buite. Natuurlik. Asseblief. Ek verstaan nie dit binne nie. Mense soos nee, maar dit moet binne. Nee. En dan kry jy mense wat sê niks botter. Ek soos nee. Nee, dit kan ook nie werk nie. Ja, hy moet buite beslis. En lekker dik buite. Jy soek daai lekker crunchiness, nee. Maar kan ek jou triek leer? Yes, asseblief. Want ek vir my vrou geleer. Check, Gooi, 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 gooi. Kyk, ek moet vir jou triek leer. Vir mense by die huis nou. Let op, né? Want dit is hoe jy keer dat alles vassit op die bord en die broodjies vassit in die bord. Dis Want presies. Dan kyk gou eens wat jy doen is. So ek sit hulle so teen Teach mekaar me. gerig teen rug. Oor dan bou jy hier. En dan bou ek hierso en dan flip ek hom, haal ek hom af en dan sit ek hier in die bo. Ai ai ai. Maak Hoe dit kom die simpelste twee. goed dink 'n mens nie aan nie, Nommer maar daar twee. leer ek nou Daai iets. werk. Daar leer ek iets. Daar So. gat jy. Ons So hou moet daai maar netjie een so, dis een broodjie. Okay, daar is een. Dis die volgende een. Dis allemaal my tricks wat ek maak. En so leer ek maar by almal ook 'n bietjie tricks. En vandag leer ek by jou. Hey. So jy sê ons gaan hom kap. So nou kan ons hom maar net gooi hom. Kom ons hoop Ah, hy's kry. daai cream cheese is baie stywerig. So, So ons gaan hom reg kry. Ons is wenners, en bro. hierdie brood is so vars, so kom ons kap hom. Ek dink hy kan maar lekker dik gaan. So ek gaan try hier bou en jy gooi. En so Nog bou. 'n bietjie eie vir jou bysit daar. Ek sien 'n bietjie eie. Tekort aan eie. Tekort aan hy, maar hierdie kan 'n lekker dik braaibroodjie wees. Kom maar. Daar's Ek kom maar. Nog. Hier sodra hy Op warm ons word. ouderdom eerste vir ons albei. Eendag, onthou jy, gaan ons vir ons kinders eendag sê, ons het daai braaibroodjie gemaak en ons invent. Volgende enetjie. Yes. So, ek het toe gedink ons moet 'n ietsie maak met 'n lekker jalapeno. Want almal like Oh, mos 'n jalapeno. Dankie tog. Iemand het 'n brandbroodjie. Ja. 'n Brandbroodjie. 'n Brand ah, Gerard, jy's te skerp vandag. Jy's te skerp. Ek vra my vrou. Brandbroodjie. 'n Brandbroodjie. 'n Brandbroodjie. Hierso gaan met 'n lekker rodeo candy. Ek weet nie of jy hom gesien het nie. So 'n lekker pickled jalapeno. Hierdie is nie 'n cowboy candy nie, want hy's nie daai soet nie. So ek noem hom 'n rodeo candy. 'n Lekker Oh, pickled enetjie proe. jalapenootjie. Daar gaan hy. Enetjie proe. Asseblief, ja, laat ons hom kap. 'n Jalapenootjie is altyd Ja nee, hy's perfek. Baie van jou goed doen jy met jalapenos. Ek love jalapenos. Ek ook. Love. Ja, jalapeno op enigiets. Dan gaan ons 'n mozzarellaatjie doen Kyk, kasie. vir lekker smelt en 'n cheddartjie. So die jalapeno outjie is ook relatief Dit- maklik. Ek like daarvan om 'n kaas te sny, want dan kan jy hom lekker dik sny. Ja. En Maar dan nie te dik nie, want dan nie sukkel om te smelt en dan brand die broodjie en dan is die kaas ook nie gesmelt. Nee, 100%. So die triek is om hom net so te maak dat hy lekker dik is, maar Net lekker. nie te dik nie. Ja. Daai Pas ek kaas. net vir my spesiaal en vir jou. Ja. Jy moet altyd kaas ja. Ja, kaas. Kaas. Kaas is lewe. En biltong. Bekaas hom. Bekaas hom. Die kaas jous begin. Die kaas jous. Hierdie is nat, soos tomaties moet altyd tussen die kaas wees. En die ander eier. Anders word die broodjie pak. Okay. So ek gaan kaas pak hierso. Ek sit ook altyd die kaas aan die buitekant en wat ook al ek doen aan die binnekant. Ja, want dan smelt hy vinniger, nee. Okay, ek soek net gou-gou 'n vurkie. Pino's, dan gaan ek van daai selfde garlic mayootjie sommer. Sap. Ja, kom ons O, kap 'n garlic mayootjie. So ek wil net Ek dink so ja. Eerder is die sweet chili. Eerder is Ooh, die hy sweet ruik chili, lekker. ja. Jy moet sê stop hierso. Ek Som is jy kan maar ek kan maar jy kan vir my jalapeno. Ek is nie gepla nie. Jalapeno. Jalapeno. Nee, ek is ook hy kan soveel. Môreoggend se probleem daai. Okay, so daar gaan hy. Ja, maar daai is wat. Dit lyk lekker. So Kan ek hom vir jou gooi? lekker jalapeno gooi vir my van Sê daai vir my lekker. Guys, lekker natuurlik ook rodeo candytjie en dan gaan ons met daai mozzarella op. Dan's dit die derde, ag die tweede broodjie. Tweede broodjie. En ons kan hom actually nou net so los voordat ons hom toemaak, so ek kan Ja, net so hier staan. Veiliger en dan lyk dit ook mooi visually. Pragtig. Nou gaan hy. Is nog Nog kaas vir enetjie. ons, ja. Nee, papa. Okay, so daar is ons die tweede enetjie. Goed. En nou gaan ons 'n bietjie tropical. Ek het geskiem vir somer. Lekker. Bietjie vars. Pineapple, brie. Tada. Nou moet ons hom net so gooi dan sê gaan maar pa. Hulle sê pineapple mag op 'n pizza gaan nie, maar ek sê pineapple kom op 'n pizza en op 'n braaibroodjie. Op enigiets. Wat ek dink. Ek meen hy word nie pap nie. Mm-mm. En hy's lekker soet. So. Nou daai camembert is ook 'n ongelooflike kaas wat Oeh, lekker smelt op alles. hier is my gunsteling. Hier is my Hy gunsteling. trek so. So ek dink ons moet hierdie kap. Okay, Chop hom, met liefde. want ons gaan in elk geval net so twee lekker slices op. Okay, so ek gaan nie die hele ding opchop nie. So Ek ek gaan daai en weet- dan gaan ek hom net Ja, dan Ja, kan ons ek seker maar die skil afhaal. Hoe dik wil jy hom nie? Nie te dik nie, so dun. So. Ja, ek dink daai's perfek. Ja, Twee daai's van hulle doen. perfek. Dan is dit amper soos 'n ham slice. Ja, perfek. 'n Lekker soet braaibroodjie. Nou perfek vir die somer. Nou, 'n Mens haal nooit hierdie vat hom net so. So ek dink en wat lekker is van hom is hy is ook so lekker rond. So mense vang hom amper net as die papier afkom. 2, 3 flip in die So. lekker braaibroodjie. So, Ja. so kap. Ja, dan kap ons hom rond. Ja, ta ta. Ja. Kom ons lekker Ek werk. like it. Ek Nee, like it. ek dink amper hierdie een gaan die mees cheesieste wees. Gaan jy een opsit of twee? Kom ons kap een kant, pineapple ander Dit kant. Wat dink jy? Let's go, pal. Gaan Let's go. en dan moet ons heuning. So ons gaan daai heuning. Yes. Ja, Kom ons kap hom, dan die pineapple sê jy, dan die pineapple. So Dan die heuning. 'n lekker heuningkie. Net vir daai ekstra soetigheid. Ek net papiere weggooi hierso. En so. Alright, so, laaste stukkie. Wat? Daar's iets missing. Bacon. Ah, jy het gesê. Ek wou sê, bacon. Hy lyk leeg. Ja. Hy Maar lyk dis is okay. Jy kort vleis, chom. Hierdie was amper vegan, maar dit as dit nie vir die kaas was nie. Alright. Okay, so kom ons lig daai enetjie op. Okay. Dan kap ons die Druk ons bacon. hom tussenin. So ons nou bacon sommer net gehalf pre-kook. Ooh. Nou lyk dit. Nou begin hy amper beter lyk as die ander twee nou. Jette. Dink jy nie? Wag, maar ons gaan sommer maar ons kan maar al die bacon gebruik, né? Nee. Ja, chom. Why, if not, why not? That's Bevark hom. Bevark hom. Kom ons het nog 'n bietjie Nog 'n bietjie heuning. Dan caramelize hy hom so Ja, lekker. mooi. O, yes. Ja. Heuning, mense, Okay. heuning, kaas. Hierdie is vyf ster. pineappels. 5 ster. As hy nou is dit braaityd. Nou is dit braaityd. Okay. So kom ons gaan braai toe. En dan moet natuurlik Funky Giraffe Gifts het hierdie mooi voorskote vir ons gesponsor vir Vat jou vurk vir season 2. Ag gatty, dankie julle. Gaan check hulle uit op Facebook, Instagram, natuurlik op hulle webwerf. Fantasties. Daar's hy, hier gaan ons braai toe, Gerard. Al wat ons mis hierso is 'n brandewyn en 'n ram. Ek het nou so vinnig vir jou gevra, né? Mense wil altyd weet wat gebeur wat hulle nie sien nie. Waarmee is Gerard besig? Wel, op die staan is besig om die huis te verf. Is besig Behalwe om dit. dak te seël. Ek check hulle Ek is eintlik by die huis net personeel en opsigter en sekuriteitswag hierso. O, supervisor. Maar ja, supervisor. My vrou het my lankal laat verstaan. Kyk, hier sien jy nie Gerard nie. Dis hy Hier is die papa en, Hier is ons en my man. Ja, hier is 'n man. man. Hier is 'n man. Of 'n mens. Ek moet net een 'n ding. Mens kan dit doen. En, Ongelooflike mooi huis. baie dankie, dankie. Dis net die Here se seën, my vriend. Die Here is goed vir Nee, ons. wow, Baie nee, geseën. baie mooi huis. Ja, ons is besig, ek dink met musiek nog altyd. Musiek is maar my groot ding. Ek dink dis maar die goue, Mense ken jou. dis maar die goue hen Vir hom, ja. waar die goue eiers lê. So ons is baie bevoorreg om dit te kan doen nog al die jare, amper 25 jaar. En nuwe musiek op pad. Ek dink dis wat die mense wil weet. Nuwe musiek Dis op wat die pad. mense wil weet. Altyd nuwe musiek op pad. Ja. So mense hoef nie te bekommer nie. Dit kom. Hy gaan weer. Ja. Julle hoor een van die dae weer nuwe songs. Nuwe songs en ek's baie excited. Ek kan nie wag nie. Dis tyd om my braai Ek dink so. op te gooi. Kom ons gooi daai enetjie met die vlammetjie een kant toe, Pilly. Wat hy nou nie vir ons bevonk vir hy sing. Ja, ons wil nie brand nie. Ons hom op. Hy moet so lekker rustig gaan met daai lekker camembert. En ek like partykeer om ook nog 'n houtjie daar te hou. Want Net daai so op houtjie die gee hom so 'n rook, Daai smokiness, so 'n bietjie smokiness. So ek like om 'n sien jy daai houtjie daar te hou. So smoke en daai smoke trek in die brood, maar ook in die kaas in. Hy trek verskriklik in die kaas in. So dis great. Dis een van die dinge wat ek like om te doen. Nee wat? Ja, en met vleis ook. As ek vleis braai, ek like om daar nog 'n houtjie is wat rook, want hy rook die vleis so bietjie. Ja, ek dink dit is wat ons as Suid-Afrikaners voor ken, is daai daai rook van daai braai en daai vleis en alles in. As ek. Kom ons kyk hom net. Ek hou hom net altyd dop. Ja, jy moet hom maar altyd, want hy's either een oomblik is hy nog en dan een oomblik is hy pikswart gebrand. Pikswart. Pallie, aangesien die eie op is, nou kan ek jou vir vinnige eie grappie vertel. Gooi hom. So die twee Is hy eie droog? Hy's droog. Droog soos droog. Die twee eie gaan kopdokter toe. Ja. Kopdokter sê vir die een, hy sê, "Luister, hoekom maak jy nie 'n bietjie meer oop nie?" Ja. Hy sê, "Want as ek oop maak, dan huil almal." En dan die res van die grappie is. Yes, ja, hy vra sorry. toe vir die ander ei. Ja. Hy sê, "En jy? Jy kan ook mos maar bietjie meer praat en jou gevoelens deel." Natuurlik. Hy sê, "Nee, maar ek het my eie probleme." Hy. Eie probleme. Hoe later hoe kwater. Kyk net hoe lekker. Och, kyk hoe drup hy dan nou. Oh, maar ons gaan nou lekker eet. Wow. Ag, sy. Stalagtiete. Dit is, waar is die miete? Hulle is Kastalagtiete. in die vuur. Alright, Chom, kom ons maak hierdie sexy girls se bikini tops los. Ag, sy, dis vakansietyd. Asseblief, is vakansietyd. Oh, kyk, jy trek daai kaas. Kom hier so. Waar is myne? Mense, mense, mense. Ja, haal hom heeltemal af. So ons het jalapenos en cheese met die twee kase, dan 'n camembert met 'n pineapple en natuurlik die biltong en cream cheese. Biltong poeier. Biltong poeier. Beter. Biltong poeier en cream cheese met En natuurlik 'n bietjie van rooi eie. En jou garlic, die En dan volgende natuurlik ja, garlic. lekker garlic mayootjie op twee van hulle. So, kom ons proe. En dan sê jy vir my wat se een is jou gunsteling? Kom ons begin met die eerste een. Ja, Kom ons begin van julle kant af, van die mense se Kom ons werk hom deur. Wat sê jy? Ons So kap hom so. Dan wys ons hom maar so lekker vir mense dat hulle check, kyk al. Lekker, waar gaan hy? En dan Cheers, cheers. Carl. Waar gaan hy? Wow. Dit proe amper soos 'n slow braised brisket. Wow. Daai biltong. Weet nie nou. Wow. En dis creamy. En dis lekker en julle kameramanne daar agter kan nie proe nie. Julle sal nou proe. Julle sal maar seconds moet kry Hoorie, hierso. hierdie is né? ongelooflik. Ek sê vir jou, daar's 'n Daar's daai gerookte ding, obviously dis nou die braai met die biltong en die cream cheese. Hoor jy, ek is Maar hy het regtig soos 'n, dit laat my dink aan 'n slow braised brisket tipe of 'n vleisie. Dit proe nie soos biltong nie, though. Dit proe soos vleis. Creamy. Ek love dit. Baie lekker. Hoor jy, hier is amazing. Maar ek love it. En lyk soos 'n minsie amper op, kyk, lyk soos mince, wys in die half van die kamera. Hy is soos mince, maar dit is nie mince nie. Dis biltong. Nou kom ons die ding. 'n Bacon camembert met pineapple. Dis meer jou tropical. Check it out. Cheers, julle. Ja. Wow. Dit lyk soos ham and cheese, maar dis pineapple. Is jy reg? Cheers. Okay, hy is 10 keer beter Stop nog as daai. Stop dit. Ek het nie geweet ons kan improve op hierdie nie. Wat? Maar Ou, toe ons die ding bou, dis ek soos ouens, was nie seker nie. Was nie seker nie. Maar die soet en die suur werk by die bacon en daai kaas wat so Ek het hoendervleis My chom. op plekke waar ek nie geweet het ek het hoenders nie, my chom. Die hoenders is Dis daar. unbelievable. Die hoenders is daar. Hierdie is my nuwe gunsteling braaibroodjie op die oomblik. Ek weet nie wat daar gaan gebeur nie, maar hierdie. Dis asof die pineapple en die heuning daai chutney vervang. Met Som. gewoonlik. Hierdie is mooi. Guys, Mense, hierdie is mooi. maar ek dink ook die geheim is om maar pineapple nie te dik te sny. Jy kan ons hom lekker dun. Ja, hy was so lekker hamsig. Amper net soos ham, soos bacon. Hoor jy, ek gaan nog half van hierdie ding vat. Ek het al twee gevat. Ek dink jy hardloop agter. Ek dink nie enigiemand gaan myne hier kry. Gaan op is lamp. Hoor jy? En daai heuning, hy add daai soetigheid. Bliksem. Okay. Som. Okay. So ek wil nie en ek mag dalk 'n bietjie feedback kry op die video se comments hierso. Want almal gaan sê traditional of niks. Wat Ek gaan is vir jou traditional? vandag sê traditional is mos maar jou eie tamatiekaas en 'n Ja, bietjie maar- chutney op 'n Wie se plan is dit? Ja, wie het gesê daai is die beste? Hierdie is die beste. Ek like hom ook so. Ek like van die tradisionele braaibroodjie. Natuurlik. Ons het bietjie mayonnaise by. Jy maak hom joune. Ja, jy maak hom joune. So dis 'n spin op 'n traditional. Dis nog steeds 'n braaibroodjie. Dit is. Hy was op die braai. Was op die braai. Daar's kaas betrokke. Yes. So daar's at least twee van die ingredients. Oh, kom ons sê en ook die botter. Maar soos Drie van die bestanddele is al reeds betrokke. Is daar, ja. Alles is daar. En wat jy nou gesê het, is waar. Baie mense sê pineapple gaan nie op 'n pizza nie. Hy werk definitief op 'n braaibroodjie. Jy my man. Dit proe soos 'n Hawaiian pizza. Jette. Nee. Dis lekker. Okay. As hy. So ver wen ons. So ver wen ons definitief. Ja, kom ons 5 kyk. ster, 10 uit 10. Hierdie is die Dis nou die jalapeno, mozzarella en cheddar kaas. Kan ook nie verkeerd. Die gat ons nou met 'n bietjie van daai garlic mayo. So as jy 'n jalapeno poppertjie like, dis hierdie ouetjie joune. So dis maar basically spin op 'n jalapeno popper. Dis basically 'n jalapeno broodjie. Oh. Jalapeno braaibroodjie. Ja, daar ek kan hom seker beter, maar Dis dan lekker. gaan hy. Cheers. En nou as jy 'n spicy ouetjie soek, is dit presies 'n jalapeno popper met brood. Onthou. Ek dink as 'n mens nog ergens 'n kombinasie vind tussen die ene En daai nou. en oh, Sien, dan is dit aan. ek is met jou. Nee, ek is met jou. As jy die kombinasie van daai bacon saam met hierdie, o, genade, stop dit. Waar gaan die partytjie heen? Vat jou vurk word gebring deur In en Om Suid-Afrika in samewerking met Volking Fantasties. Volg In en Om Suid-Afrika en hulle verskillende streke op Facebook vir meer interessante mense, plekke en stories. 'n Lekker braaibroodjie. Wel, drie braaibroodjies met vat jou vurk Gerhardstein. En guys, dan stick met die traditional. Spice dit 'n bietjie op. Lekker somer pineappeltjie, lekker biltong, natuurlik 'n lekker jalapenootjie. Wat meer soek jy? Want dis mos Fucking fantasties. Vat jou vurk hierdie keer. Maak vir jou so lekker braaibroodjie. Ag gat hy. Happy. Fantasties. Happy? Happy. Ons gaan weer. Ja. Ja.